Goeiemôre. Ek welkom julle vanoggend in die naam van God die Vader, Seun en Heilige Gees. En dit is altyd 'n voorreg om met julle die woord van God te deel. En ek bid dat op hierdie Pinksterdag dat julle die Heilige Gees sal aanvoel, dat julle sy teenwoordigheid in julle harte sal aanvoel en dat deur die woord vandag dat julle 'n bietjie meer sal begryp oor die Heilige Gees. Kom ons bid vir hierdie woord. Vader, ons dankie dat ons vanoggend in U teenwoordigheid kan wees. Ons dankie dat ons vanoggend dat ons kan vier, dat ons hierdie dag die teenwoordigheid van die Heilige Gees kan vier op hierdie Pinksterdag. En ons bid, Here, dat U woord vanoggend in ons harte sal praat en dat U woord ons harte sal verander sodat ons meer in ons verhouding met U kan stap en dat ons dieper met U kan stap in ons Christelike verhouding met U. En ons bid, Heilige Gees, dat U vanoggend ons sal verwonder met hierdie woord. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Vanoggend lees ek van Handelinge 2 verse 1 tot 13. Handelinge 2 verse 1 tot 13. Kom ons hoor die woord van God. En toe die dag van Pinksterfees aangebreek het, was hulle allemaal eendragtig by mekaar. En daar kom skielik uit die hemel 'n geluid soos van 'n geweldige rukwind. En dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Soos deur hulle tonge gesien soos van vuur wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees en het begin spreek in ander tale soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. En daar het in Jerusalem Jode gewoon, godsdienstige manne uit elke nasie wat onder die hemel is. En toe hierdie geluid kom, het die menigte saamgestroom en was in die waar, want elkeen het gehoor hoe hulle in hulle eie taal spreek. En hulle was allemaal verbaas en verwonderd en sê vir mekaar, is allemaal wat daar spreek, dan nie Galasiërs nie. En hoe hoor ons hulle, elkeen in ons eie taal, waarin ons gebore is, Pathiërs en Mediërs, en Elamite, en die inwoners van Mesopotamië, Judea, en Kappadosie, Pontus en Asia, Frigie en Pamfilie, Egypte, en die streke van Libië, by Sirene en Romeine, wat hier vertoef, Jode en Jode genote. Kretense en Arabiere. Ons hoor hulle in ons eie taal oor die groote dade van God spreek. En hulle was allemaal verbaas en radeloos en sê die een vir die ander, wat kan dit tog wees? Maar ander het gespot en gesê, hulle is vol soet wyn. Mag God sy woord seën in die naam van God die Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Krag kan op ten minste twee maniere gebruik word. Dit kan losgelaat word of dit kan gebruik word. Die energie in 10 liter petrol kan plofbaar vrygestel word deur 'n brandende vuurtjie in die blik te laat val. Of dit kan gekanaliseer word deur die engine van 'n Datsun in 'n beheerde brandontploffing en gebruik word om 'n persoon 563 km te vervoer. Ontploffings is skouspelagtig, maar beheerde brandontploffings het 'n blywende effek en bly kragtig. Die Heilige Gees werk albei maniere. Op Pinkster het hy op die toneel ontplof. Sy teenwoordigheid was soos tonge van vuur.
Handelinge 2 vers 3. Duisende is geraak deur een ontploffing van God se krag. Maar hy werk ook deur die kerk. Die instelling wat God die krag van die Heilige Gees gee vir die lang termijn. Deur aanbidding, gemeenskap en diens word Christene van blywende krag voorsien. Sedert ongeveer 1905 het die kerk reg oor die wêreld sporadiese herlewings beleef. Die laaste herlewing wat 'n beidende uitwerking op die wêreld gehad het, was die Toronto Blessing. Dit wil voorkom asof die Heilige Gees die kerk van tyd tot tyd daaraan moet herinner dat hy die mag en krag is wat die kerk bemagtig en bestuur. Ongelukkig, wanneer dit kom by Pinkster in hierdie sporadiese herlewings van die Heilige Gees, word die kerk op 'n positiewe of 'n negatiewe manier gefikseerd op die manifestasies van die Heilige Gees. Ons moet verstaan dat daar 'n ware betekenis en doel agter Pinkster en die herlewings is. So Stephen Jay Covey opgemerk het oor Pinkster. Toe die Heilige Gees op Pinksterdag op die apostels en die ander gelowiges kom, was diegene wat hulle in talle hoor verward en gevra, wat beteken dit? Handelinge 2 vers 12. Hierdie vraag word nog vandag gevra. Baie beweer dat die betekenis van Pinkster dieselfde ervaring as die disippels moet wees, naamlik dat ons die doop van die Heilige Gees moet soek en ander tale moet spreek. Jy het waarskynlik ook ander Christene hoor vra, soos, het jy die doop van die Heilige Gees ontvang? As jy nie in tale gepraat het nie, wil hulle jou graag hierdie ervaring self ervaar. Om met die Heilige Gees vervul te wees, gaan egter nie so suur oor die manifestasies nie, maar die betekenis en die doel. Daarom moet ons allemaal dit Bybels, deur die Bybel beantwoord, in die lig van die context. Wat is die betekenis en doel van Pinkster? Handelinge hoofstuk 2 moet geïnterpreteer word in die lig van Handelinge hoofstuk 1 verse 4 tot 8, waar die opgestane Here Jesus die disippels opdrag gegee het om in Jerusalem te wag op die belofte van die Vader, die Heilige Gees. Jesus het verduidelik dat hulle nie baie dae van nou af met die Heilige Gees gedoop sou word nie. Handeling 1 vers 5. En dat hulle die krag sou ontvang om Christus se getuies te wees in Jerusalem, in die hele Judea en in Samaria en selfs tot in die verste gedeelte van die aarde. Hoofstuk 1 vers 8. Net soos die bediening van Jesus afgehang het van die Heilige Gees wat op hom neerdaal tydens sy doop, so was die bediening van die disippels daarvan afhanklik dat hulle die Heilige Gees moet ontvang en op sy krag vertrou. Terwyl hulle voorheen 'n mate van die krag van die Gees ervaar het, Johannes 20 vers 22, sou hy nou permanent in hulle woon, Johannes 7 verse 37 tot 39 en hoofstuk 14 vers 17 gee ons 'n bietjie meer detail daaroor. Handelinge hoofstuk 2 moet dus geïnterpreteer word as 'n spesiale historiese gebeurtenis wat 'n nuwe periode in God se handelinge met sy volk beteken. Pinkster dui op die aanbreek van die tyd van die Heilige Gees.
En die volheid van die Gees in Godse volk is om hulle te bekrachtig, om vir al die nasies te getuig. Dus die doel en betekenis van Pinkster is Godse toerusting van sy kerk met die kracht van sy Gees, zodat hij onder die nasies verheerlik kan word. Die punt van Pinkster is sending, en die doel van sending is dat die aarde sal vervul wees met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die see bedek. Habakuk 2 vers 14. As ons hierdie groot historiese gebeurtenis behoorlik verstaan, sal ons harte oorstroom word deur die saak dat sommige uit elke stam en taal en nasie voor die verhewe Here Jesus Christus sal buig. Die Pinksterdag was 'n baie belangrike dag vir die 120 disippels in die bokamer. Die disippels was 10 dae lang sonde die Here Jesus sedert sy hemelvaart na sy offerdood en opstanding uit die dood. Dit het eers ongeveer 50 dae tevore gebeur. Maar daar die 3 dae van Pasga tot die eerste fees sou vir ewig in die harte en gedagtes van al die volgelinge van Christus vas geëts wees. Gedurende die opwindende weke daarna het Jesus homself lewendig aan baie van sy disippels voorgehou en hulle talle oortuigende bewyse gegee en ook met hulle gepraat oor die dinge rakend die koninkryk van God. Die opgestane Here Jesus het aan Petrus, Jakobus en die 12 apostels en veel ander verskyn. En by een geleentheid het hy selfs aan soveel as 500 mense gelyktydig verskyn. Sy opdrag aan sy volgelinge was om in Jerusalem te wag op wat die Vader beloof het. Voor sy dood het die Here Jesus 'n bietjie oor hierdie belofte verduidelik. Hy het vir hulle gesê dat die Vader, nadat hy opgevaar het, die Heilige Gees, die Trooster, na hulle sou stuur. En verduidelik dat, hoewel die Gees al by hulle was, hy eendag binnekort werklik in hulle sou woon en ons sou woon. En op hierdie spesiale Pinksterdag moes sy volgelinge met die Heilige Gees gedoop word. Hy sou permanent in elkeen van hulle liggame woon. Johannes die Doper was die eerste wat getuig het dat Jesus met die Heilige Gees sou doop. En op die laaste ontmoeting voor sy hemelvaart het die Here verduidelik dat hierdie doop van die Heilige Gees nie baie daar weg was nie. Die doop van Johannes voor die kruis was 'n doop van bekering met water. Maar Christus moes met die Heilige Gees doop. En oomblikke voordat hy opgevaar het, het hy hulle daaraan herinner, maar jy sal nog 'n paar dae van nou af met die Heilige Gees gedoop word. En dus het die volgelinge van Christus 10 dae lank in afwagting gewag om met die Heilige Gees gedoop te word, soos Christus gesê het. En ons ontdek dat die 120 die woord van die Here gehoorsaam het, terwyl hulle bidtend in Jerusalem gewag het vir die belofte van die Vader, wanneer hulle met die Heilige Gees gedoop sou word, soos Christus vroeër verduidelik het. En so lees ons dat toe die dag van Pinkster aangebreek het, was hulle almal op een plek saam. Net 120 van Christus se volgelinge was altesaam op een plek. Hoe vreemd dat nie al die 500 siele die verskyning van Christus se opstanding gesien het nie.
Maar wat een groot vreugde was dit voor diegene wat sy woord gehoorzaam en in Jerusalem geblei het, soos voorgeskryf. Hierdie 120 gehoorzame disciples wat op die rechte tijd op die rechte plek, en dit was dus hulle wat op daardie dag die belofte van die Vader sou ontvang. Hulle was die enigstes wat op daardie speciale Pinksterdag met die Heilige Gees gedoop is. Dit was hulle wat, toe die dag van Pinkster aangebreek het, allemaal saam op een plek was, soos beveel deur die Christus. En skielik lees ons, kom daar een geluid uit die hemel, soos een wind wat storm, en dit vul die hele huis waar hulle gesit het. En daar het vir hulle tonge verskyn soos van vuur wat op hulle versprei het, en hulle het op elkeen van hulle gerus. En hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees, en het ander begin spreek, soos die Gees aan hulle gesê het. Wat een ongelooflike dag moest dit gewees het, toe die nieuwe kerk gebore is, saam met die 120 getrouwe disciples, wat die opdrag van Christus gehoorzaam het, want op daardie dag is hulle gedoop met die Heilige Gees, soos Christus 10 dae tevore beloof het. Hulle is ook vervul met die Heilige Gees, en hulle is allemaal die gawe van tale gegee deur die Heilige Gees. Want ons hoor dat hulle allemaal in ander tale gepraat het, soos die Gees dit oor hulle uitgespreek het. Toe die Heilige Gees en daardie disciples geopenbaar is, was dit nie dat hulle vastgevang sou raak met die dronkenskap, die gelag, die gehuil of die spreek in ander tale nie. Dit was sodat hulle kon fokus op die sending wat voorlê. Op daardie dag in Jerusalem was daar Joodse pilgrims van reg oor die destydse bekende wêreld. En op Pinksterdag het hulle allemaal die evangelie in hul eie taal aanskou. Dit lees in Handelinge 2 verse 7 tot 12. En hulle was allemaal verbaas en verwonderd en sê vir mekaar, is allemaal wat daar spreek dan nie Galasiërs nie? En hoe hoor ons hulle, elkeen in ons eie taal waaron ons gebore is, Partheërs en Mediërs en Elamite en die inwoners van Mesopotamië, Judea en Kappadosie, Pontus en Asië, Frigië en Pamfilië, Egypte en die streke van Libië by Sirene en Romeine wat hier vertoef, Jode en Jodegenote, Kretense en Arabiere, ons hoor hulle in ons eie taal oor die groot dade van God spreek. En hulle was allemaal verbaas en radeloos en sê die een vir die ander, wat kan dit toch wees? Wat kan dit toch wees? Laastens, in 'n kragtige preek van John Piper, wat hy aan 50.000 universiteitsstudente gegee het, het hy begin deur te vertel van twee bejaarde vroue wat hul pensioenjare gegee het om ter wille van die evangelie na die Kameroen te gaan. Hulle is dood toe hulle remme opgegee het en hulle motor oor 'n kraans geval het. Hy vra, was dit 'n tragedie? Hy antwoord, nee, dit was nie 'n tragedie nie. Laat ek jou vertel van 'n tragedie. Hy het 'n Reader's Digest artikel aangehaal oor hoeveel Amerikaners vroeë aftree planne gemaak het en afgetree het, sodat hulle eie plesiere kon nastreef. En partykie en een paartjie het 'n seiljag gekoop en hulle het tyd aan die kus van Florida deurgebring en skulpies versamel. Piper het gesê, dit is 'n tragedie.
kan u u voorstel dat hierdie paartjie voor die oordeel voor God staan en sê, hier is ons seeskulpversameling, Here. Daarom teenslotte was God se doel op Pinkster om sy kerk toe te rus met die magtige krag van die Heilige Gees, sodat ons sy getuies sou wees vir al die nasies wat sy ewige heerlikheid tot gevolg sou hê. Amen. Kom ons bid. Vader, ons dankie vir u woord. Dankie Here dat die Heilige Gees op ons kom om u krag en mag in ons te bring, sodat ons u evangelie kan vertel aan die mense wat Jesus nodig het. Ons bid vanoggend Heer dat die Heilige Gees oor ons sal kom. O Vader, mag die Heilige Gees ons vanoggend hervul met u krag en mag. En Vader, mag ons allemaal een hart hê vir die nasies, sodat allemaal die evangelie kan hoor, en dat hulle Jesus Christus kan aanvaar as hulle Heer en as hulle Verlosser. Vader, ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag julle hierdie dag geniet, mag God julle vul op hierdie Pinkster, en mag julle harte jubel met sy teenwoordigheid. Geniet julle dag en God seën julle. Tot ziens.